Volgende op Diepe Waters. Jou oupa se reputasie het 'n hele paar houe gevat. Moenie dat die swemmers of die artikels jou opinie oor jou oupa verander nie. Dis klaar te laat. Hy hou van Nina. So sê vir haar jy het opgemors en beklei vir haar. Hoekom moet ek haar tweede kans gee as ons eers 'n kans gegee het nie? Hoekom hanteer almal vir my asof ek die vyand is? Want dis hoe Bones pa op die oomblik in klere en pa help hom. Ek het my routine die afgelope tyd afgeskep and it's starting to have a negative effect on me. Dis van Shane af. Ek kan nie saam met jou wees as hierdie ou dink hy het 'n kans nie, maar dit sê vir my duidelik ons geen boundaries nie. Okay, maar pa, kom ons raak net rustig. Nie raak jy rustig. Dit kan nie so aangaan nie. Ons gaan iets moet doen. Ja. Ons verloor lede by die dag. Daai vrou het nogal moeilike vrae gevra, is jy okay? Sy het 'n bietjie te veel in my verlede belang gestel. Mense staar alweer na Renée du Preez. Maar vind altyd 'n manier om onnodige aandag na ons toe te trek. Tot 'n mate kan ons verstaan dat ons name in skandale genoem word. Maar wat ons nie kan hanteer nie, is hoeveel oordeel en afskeid pa vir ons gehad het toe ons daai foute gemaak het. En dit alles terwyl pa presies dieselfde foute maak. Jy gaan 'n voorbeeld van Julie moet maak en so ook vir die ander kykers wys dat daar wel perke is. So weird om die klub so stil te sien. Nee, Lukas, dit is nie reg nie. Werner en Sibusiso moet al besig wees om te oefen. Het hulle membership gekanselleer. Maar hy gaan nie sê dit wat hy geskryf het is waar nie. Wat probeer pa sê? Is dit die einde van pa by die Swart Marlyne?